Ek is Joanne van Moes My Fees en langs my sit Bianca Blank, een van die wonderlikste kunstenaars wat nou al 'n rukkie saam met ons op pad stap hier by In die Bos. Ja, ek is so bly om terug te wees. Dit is altyd die highlight van my jaar. Dit is so lekker om jou hier te hê. Ja, jy sit net so tipe van 'n spark in ons In die Bos. Stop it. Ag, Bianca, wanneer tree jy nou weer op? Kom ons kom nou daarby. Wat gee ons die tye? Ek het vanmiddag 4 uur het ek 'n show op die Arena verhoog en dan het ek die res van die week, maar daar's amazing kunstenaars. Hulle moet actually net die program kyk en stick by 'n verhoog vir 'n rukkie. Dis dan nog Ai, vra so koud. Ja, maar dis okay. Hallo, gaan ek Sien hom dan nou. Ja. Hallo. Hallo. Jammer. Dit was fun. Okay, so dit gaan baie nice is vir ja. Ja. Ek sien dat die tema is lekker is. Hoe voel jy oor mengels en oor Afrikaans/Engels en sulke tipe van goed? Het jy 'n woord wat jy gewoonlik gebruik? Ek wou nou net sê ek love dit. Dit is vir my so erg Suid-Afrikaans en so soos ons is 'n land met baie diversity en mengels is net nog iets wat daai diversity bysit. En elke jaar toevallig het ek 'n anthem as ek in die bos toe kom. Laas jaar was dit Killing in the Name. Hierdie jaar is dit is wat dit is van Plenty. So ek is 'n huge fan en dit is so 'n cool tema. Dit is 'n baie cool tema. I'm Maar super behind it. ek dink ons is almal is so opgewonde om hier te wees hierdie jaar. Okay, kom ons kom by die bietjie meer dieper vragie uit wat ek jou vra. Bianca, waar het jy jou liefde vir musiek gekry? Hoe het jy so lief geraak vir musiek dat jy so mooi My sing? hele lewe lank het my ouers my blootgestel aan die beste musikante van die era. Soos ek het groot geword en ek het AC/DC geluister, ek het The Beatles geluister, ek het Bach en Beethoven geluister en dit is die tipe goed waarna ons geluister het en ons het MK geluister op 'n Sondag as ons gebraai het, tipe ding, en dit was maar net altyd 'n deel van my lewe en stadig maar seker het ek besef dat ek wil musiek doen. Dit is wat ek wil doen vir die res van my lewe. En my ouers was so supportive. So dit het kind of begin by hulle. Dit was, ja. Ja. En genres, né? Wat se genre hou jy daarvan om te sing en dan wat se een hou jy daarvan om te luister? Want ek weet daar's 'n verskil vir oor. Groot verskil. So ek is mal daaroor. Ek sing baie pop, akoestiek, folky tipe goeters, want dit country, dit is waar my stem pas. Maar ek luister alternatief. O, okay. Nothing But Thieves, My Chemical Romance, Frans van Coke, Frans van Coke. Polisiekar, ek wil nou net klink nie. Ja, so dit is die musiek waarop dit is wat my hart praat. So love Uitkie. Uitkie, né? Love Uitkie. Ons het hulle weer nodig hier. Ek het gesien hulle weer begin toe. Ja, so een of twee jaar shows. Uitkie, ja. En Suid-Afrikaanse musiek. Ja, dis wonderlik. Die ou tyds, nie die ou tydse nie, maar soos Piet Botha en daai era van musiek. Dis kuns. Dis Weer eens ook alternatief. Maar ja, kuns. So as jy definitief vir Bianca Blank wil sien, gaan kyk na op watse verhoog jy kyk net verhoog. Kyk net verhoog, Arena verhoog en dan die Everest Well hier waar ons nou sit. Ons is op die lekker plek. Die lekker Agter daai vreeslike ding. Net Ja, ons kan hom uit. Ons kan hom probeer uit edit. Dankie, Bianca. Dankie vir jou, ek waardeer dit.